Shark Tank idee waar jy moet kom met jou besigheidsvoorstel en dan vertel jy vir ons daarvan en dan kyk ons of, as dit nodig is, dan kyk hoe ons kan vir jou kan geld leen en so aan. En vir die goed wat belangrik is van dit, as jy by 'n formele plek wil gaan geld leen. Lula Land is nou nie 'n bank of iets nie, maar ek weet van hulle en hulle het nie verskriklike hoë vereistes en goed nie. Maar wat hulle van jou gaan vra, is bankstate of ten minste besigheidsstate. So maak seker dat jy een of ander besigheidsstelsel het waarop jy jou state kan aanteken. Al sien jy net iemand twee keer 'n maand, begin daar, pak, skryf dit en doen dit elke maand. Raak aan die gewoonte om die goed op te skryf. Oor 5 jaar kyk jy terug en sê jy, "Wag bietjie, ek het hierdie state." Die mense gaan vir jou sê, "Het jy state?" Sê, "Ja, ek het iets wat ek jou kan wys." Dan kan jy ten minste vir hulle dit wys. Al het jy klein begin, as hulle kan groei sien, kan hulle vir jou sê, "Yes, hierdie is beter as wat jy konstant dieselfde 30 000 rand 'n maand verdien oor die laaste 5 jaar." En baie van ons sal dit graag wil kry. Maar ja, maar wat ek probeer sê, is hou daai goed by, maar begin nou al elke dag doen iets, skryf op vir jou doelwitte vir jouself. Dit maak jou besigheid op die ou end sterk. Ek het klaar gepreek, ons gaan verder. Hier is so baie nuwe mense. Ek het